Goeiedag en welkom by die Woord in Diepte. En vandag gaan ons voort in ons studie. Om 'n hegter verhouding met die Here te hê. En vandag se onderwerp is om die Here te ken. Is al 'n belangrike onderwerp is dit? Nee, ek dink dit is die belangrikste, dat ons God werklik ken. Ek Want dink om hom te ken is lewe. ja, ek dink ons het al in die verlede soos in hierdie onderwerp is nou. Maar ek dink hierdie is die eintlike Die fondasie. daar is enige ander onderwerp wat belangriker is dit is nie. So ons gaan vandag hierna kyk. Maar voor ons begin, kom ons net ons oë. Here, baie dankie vir die voorreg dat ons nou u woord kan open. Dat ons die voorreg het om u woord in ons besit te kan hê. En ek bid asseblief vir ons nou die heilige woorde gaan open en dit gaan lees en dit gaan bestudeer, Here, dat u self aan ons sal openbaar en aan elkeen wat sal luister of kyk na hierdie program en wat saam met ons hierdie studie doen. Bid asseblief, Here, dat ons u werklik sal sien vandag en dat ons hierdie beeld wat ons vandag sal sien van u sal uitleef en sal uitdra in die wêreld daar buite wat dit nodig het. Dis my gebed in u naam alleen. Amen. Amen. So ons sleutelteks is Johannes 17 vers 3 en dit sê, en dit is die ewige lewe, dat hulle u ken, die enige waaragtige God en Jesus Christus wat u gestuur het. Wat is die ewige lewe? Om u te ken. Die laaste boodskap van God se genade wat aan die wêreld verkondig moet word, is die bekendmaking van sy liefdevolle karakter. Om God te ken is om te weet wie hy is, sy karaktereienskappe te verstaan, die bietjie wat ons kan met ons breine te kan verstaan. In der ewigheid gaan ons hom nog leer ken. Ja. Maar dit, om God in volheid te beskryf, is onmoontlik vir ons. En ons gaan na 'n paar punte kyk vandag. Maar dit is baie belangrik om te onthou dat daar is baie dele van God wat ons nie nou kan verstaan nie. Wat nie vir ons geopenbaar is. En ja, en die baie keer raak mense die pad byster omdat hulle sekere dele van God probeer verduidelik wat nie aan ons geopenbaar is nie. En dit is baie gevaarlik. Of iets te probeer verstaan uit 'n menslike oogpunt, wat uit 'n goddelike oogpunt alleen, en ons het nie daardie volle prentjie nie. Ja, en byvoorbeeld, ons gaan ook, ons het 'n hele klompie Punte wat ons nog uitkom. teksverse wat voor lê, wat dit aan ons duidelik gaan maak, maar dit is baie belangrik dat daar is baie wat die Here vir ons openbaar het, maar daar is geweldig baie wat ons nie weet nie. En ons moet nie tyd spandeer om dinge te probeer verstaan wat ons geen inligting oor het nie. Want dan maak ons onsself oop vir die vyand. Ja, oop vir misleiding. Ja. Jesaja 55 vers 8 en 9 sê, want my gedagtes, praat die Here, is nie julle gedagtes nie, en julle weë is nie my weë nie, spreek die Here, want soos die hemel hoër is as die aarde, so is my weë hoër as julle weë, en my gedagtes as julle gedagtes. So dis maar net om mee af te skop. Ja, maar, en dit is eintlik deel van wat ons nou net gesê het, die punt wat ons gemaak het, is dat God sê, my gedagtes is nie julle gedagtes nie. Julle weë is nie my weë nie. Baie keer probeer ons God uit 'n menslike perspektief te sien. En ons probeer God in 'n boks te plaas. Ons het hierdie raamwerk van hoe ons logiese denke werk, en ons probeer God te verduidelik deur dit. ja, En dit is amper asof jy wiskunde gaan probeer verduidelik aan jou hond. Ek weet dit klink vreeslik, maar jy hoor wat ek sê. Jy sit daar met jou hond en jy sê so, okay, 1 + 1 is, verstaan jy sin? jy moet weet, in die geskiedenis is al mense wat ons honde leer tel het. So, Ek hoor, maar ja, selfs nou dit, nie selfs wat 'n chimpansee, nee, wat baie intelligent, baie meer intelligent is as baie ander diere. Hulle kan leer tot 'n sekere punt, maar dis in hulle kan, daar's baie goeie wat hulle kan begryp nie. Verstaan jy? So, en ons probeer met ons menslike brein probeer ons God wat nog van altyd af is en nog altyd sal wees, en ons probeer om in 'n boks te plaas en om te verduidelik deur ons menslike perspektief. En dit is baie belangrik dat wat ons vandag gaan doen om die Here te ken, is nie om dit op 'n menslike manier te verduidelik en dit op ons sogenaamde logiese manier bloot te of oop te stel. Ja. En glad nie. Ons kan nie dit doen nie.
Ons kan net vat dit wat in die woord geopenbaar word vir ons en dit vat soos wat dit is. Ja, Soos wat absoluut. gegee word. So is dit nodig om 'n duideliker prentjie van God te hê. Absoluut. So ek gaan nou 'n tydjie opvat. Want hierdie is, soos ons nou sê, die fondasie van alles. Die Bybel vertel die verhaal van God se oorspronklike plan, van die sondeval en van die plan wat God uitgevoer het om die hemel en aarde weer te verenig. Soos wat ons hele onderwerp laas kwartaal gegaan het. Ons kry ook 'n klein blik in die toekoms van hoe dit herstel, van die toekoms van hoe dit herstel sal word. En van alles wat ons in die Bybel lees is God se karakter, wie hy is en hoe ons hom verstaan en hoe ons te werke gaan, hoe hy met ons te werke gaan, hoe ons moet in verhouding gaan. Dit is die belangrikste van alles. En om werklik God te ken, gee vir ons 'n duideliker prentjie ook van die wêreld. Dit gee vir ons die lens waardeur ons die wêreld moet sien. Hoe beskryf die Bybel vir God? Daar's baie dinge wat God Ja, kyk, so daar is skryf. heeltemal te veel verse vir ons om te lees. Wat ek gedink het, dalk kan ons net 'n YouTube link, die description daarso, het soos 'n paar... Ek bedoel, onder hierdie video Ja, onder hierdie is video. daar 'n beskrywing gedeelte en daarso kan ons alles mooi uiteensit. Ek dink dit sal goed wees. En dit is sal so natuurlik nie 'n alomvattende lys nie. Dis net 'n paar om 'n bietjie van 'n idee. Anders sal ons wat Ja, nee. 7 ure hierso sit. Ja, dit gaan net Ten minste. onmoontlik wees. So God is almagtig. Jeremia 32, ja, ek gaan nou nie al die verse noem nie, maar dit is in Jeremia, in Psalm, in Sefanja, in Lukas. God is almagtig. Hy kan enigiets verrig. Hy's kragtig. Hy's alwetend. Hy weet alles. Daar's niks wat ons van hom kan af wegsteek nie. Dit staan in Jesaja, Romeine, Hebreërs, Eerste Kronieke. Hy is alomteenwoordig. Hy's oral. Jonah het probeer weghardloop. Dit is onmoontlik. Ja. Hy is oral. Dit laat my dink aan die Pineapple Story, die sendingverhaal van waar die mense na wie die sendeling eintlik uitgereik het. Uiteindelik het hulle 'n bietjie van God verstaan toe die een vra, maar kan God in die donker sien? Hy's oral, hy kan enigiets sien, niks kan van hom weggesteek word nie. Alomteenwoordig, alwetend. Hy is onveranderlik. Sure. Hebreërs, Psalm, Maleagi, Numeri, hy verander nie. Soos wat hy was nog voordat ons gedagtes gehad het van die aarde se bestaan soos dit ons dit ken, is hy nou nog die Verander die mens ons doen. deelte, né? Wat- En dit Dit is praat van ons wat heeltyd wispelturig so tussen twee gedagtes staan. ja, en die teksvers in Hebreërs 13 is een van my gunsteling teksverse, en ook Maleagi, waar dit baie duidelik maak dat God bly dieselfde altyd. Gister, vandag, môre, altyd presies dieselfde. En dit is wat vir ons daai fondasie gee. Dit is wat vir ons daai sekerheid gee Ja. van, want baie keer as ons kyk na heidense gode en sogenaamde gode, dan is dit baie keer van hulle moet heeltyd hierdie God paai. Ja. Dan is hierdie God nou kwaad vir hulle en dan is hierdie en dan is dit okay. En dan is die God weer kwaad vir hulle en dan moet hulle by paai, né? En dit is nie die God wat ons aanbid nie. Verstaan? So God is nie die God wat ons aanbid, hardloop heeltyd op hierdie emosies soos wat die mens is nie. En dit is hoekom, dit is baie interessant, hierdie mensgemaakte gode is gebaseer op menslike neigings en die menslike natuur. Eienskappe, Want dit is ja. eienskappe, want dit is wat ons sien, dis wat ons gewoonte is. Dis wat vir ons sin maak. En dis wat, ja, so, en dit is dat dan dink ons, maar, jy weet, God is ook so. En ons het soos ons gesien in Jesaja, dat ons gedagtes is nie dieselfde as sy gedagtes. En ons 'n ander teksvers, en ons gaan seker by my uitkom, wat sê, dat julle ding, ek is soos julle, nee? Dis glad nie die geval nie, verstaan? So, hierdie is net vir my onveranderlik, Dis 'n belangrike dis vir my een van die belangrikste punte. En dan, God is heilig. Ons gaan 'n tydjie op daai ene is ook later staan. Levitikus, Psalm, Jesaja, verstaan ons wat heilig is? In ons alledaagse lewe, alledaagse taal gebruik ons nie werklik die naam of die woord of Die konsep term van, ja, van heilig nie. Ja. Want dit is heilig.
dit is iets wat afgesonder is vir 'n as nou in menslike gesproke goeders, as iets heilig is dit afgesonder vir 'n spesifieke doel. Maar gewoonlik 'n spesiale doel, nie net sommer iets nie. Ja. Maar God se heiligheid het te doen met sy suiwerheid van sy karakter. Okay. God is genadig of barmhartig. Kan ons nie net dankbaar wees vir dit nie. Klaagliedere, Esegiel, Psalm, daar's nog baie, maar God is genadig. Hy is lankmoedig. Ek kan nie maar dankbaar wees vir die ook nie. Exodus, 2 Petrus is 'n algemene of 'n bekende ene. Psalm, Numeri, praat van God se lankmoedigheid. En God is die heerser. Hy's koning van die heelal. Hy's koning van ons. Eerste Kronieke, Jesaja en Daniël. God is geregtig. Ek hou van die Engels wat sê he's righteous. Hy doen wat reg is. God maak nie foute nie. Psalm, ook klomp in Psalm, Romeine, 2 Timoteus. God is die skepper. Dis deel van wie hy is. Hy skep. Daar is, ek wil amper sê weer eens die Engelse woord creativity wat hy het. Dit is, hy is die oorsprong van alle idees. God, ek wil kyk net na die skepping. Wie sou nou gedink het, 'n kameelperd met 'n lang nek. Soos in, jy weet, elke ding in die natuur wys vir ons, God is 'n kunstenaar. Hy is die skepper. Genesis, Johannes, Romeine, Psalm. Psalm is eintlik 'n belangrike ene, want hierdie Psalm 51, hy herskep ook. Kyk, God is drie-enig. 'n baie belangrike punt, wat ons nie verstaan nie. Ons doen nie. Ons kan dit nie 3-1 wees. En tog, die enigste manier hoe ons dit kan verduidelik in ek wil nie sê in 'n menslike manier nie, maar dat ons dit kan verstaan as mens is om te sê om die prentjie van 'n familie te sien. Is want daar is een familie. Dis 'n eenheid. Verstaan nie, maar dit is meer as een wat in die familie is. Maar om dit ten volle te kan verstaan, dat ons aanbid een God, maar dit is 'n drie-enige God. Ja. Verstaan jy? So dis hoekom die prentjie van familie die enigste dis die naastaan wat ons dit kan probeer verstaan. Maar daai is 'n baie belangrike gedeelte, want dit is deel van die fondasie van wat ons glo as Christene. Dit is deel van die fondasie van wie God is en dat hy 'n skepper is en dat daar elke persoon in die drie-eenheid het verskillende rolle en dinge wat hulle elkeen doen. En om te sê dat die een, wat daar's baie mense wat sê die Heilige Gees bestaan nie, so daar's net eintlik die Vader en die Seun, om daai weg te vat, dis soos jy breek soos in so groot gedeelte weg van wie God is. Jy breek 'n derde. En dan is daar ook baie wat glo dat Jesus 'n geskape wese is. Ja. Hy is wel die skepper. Ek weet, dit dis hoekom ek sê, wanneer jy begin in hierdie dinge ingaan, dan maak jy self so oop vir die misleiding van die vyand en die manier hoe God ons wil red. En natuurlik, die aanval van die vyand, van die begin tot nou toe, en nou nog erger as ooit, is op God se karakter. Ja. Dit is waar sy aanval gevestig is. So, ja, dit is 'n baie, baie belangrike punt. So ons sien dit in Johannes, baie duidelik 2 plekke in Johannes wat ek hier noem en Matteus. En wanneer ons bid, kan ons terugkyk na hierdie eienskappe van God, dat ons weet met wie ons praat. Dat ons weet met sekerheid, hy antwoord volgens wie hy is. Hy verander nie. Dit is iets wat 'n mens moet gee. En ja, net dit wanneer 'n mens iets ernstig het wat jy voor die Here neerlê. Daar is 'n karaktereienskap wat almal vir ons nog gaan uitspreek mis. Ons gaan later daarby kom. Dit is liefde. Ons gaan ook 'n groot daar's 'n groot gedeelte daarop. Deel daar. Okay, so hoe beter ons God as opperwese leer ken, hoe groter word die begeerte om in nouer verbintenis met hom te wees, want hy is liefde. Op daardie, ek het al hierdie voorbeeld gebruik in die verlede,
en ek dink in 'n ander program. En ek het dit met jou gedeel. En ek het op daardie stadium het ons nog net een kind gehad. En die voorbeeld wat ek gebruik het was, as jy vir Cordelia ontmoet, né? En jy spandeer net 30 sekondes met haar, is daar 'n manier dat jy nie van haar gaan hou nie? Is daar enige manier, soos ek kan nie dink aan een manier wat jy nie van haar gaan hou nie. Jy gaan verstaan jy, soos jy kan jouself help nie. Verstaan jy my punt? En dis 'n kind. Ja, dit is ons kind, maar my punt is net, maar Kykie, dis 'n mens. Verstaan jy? Topperstreke kom nou wel 'n bietjie uit, maar maar ek hoor dit jy sê, soos in, daar is 'n borrelendheid in 'n kind. Daar's wat 'n iets, mens- ja, dis net, Ja. woorde, dis moeilik om dit in woorde om te sit. Nou die prentjie wat ek probeer hierso te stel, is dat as jy God werklik ontmoet, en sien waar hy werklik is daar 'n manier dat jy nie van hom gaan hou nie? Is daar 'n manier dat jy so sin, ek wil nie so God aanbid nie, want daar's baie mense wat 'n verkeerde prentjie het van God, en as gevolg daarvan, wil hulle niks te doen hê met hom nie. En dit is my so hartseer, want as hulle werklik God As hulle maar ontmoet, net hom leer ken. vir wie hy werklik is, dis soos, jy kan nie jouself help nie, jy gaan, Van hom hou. ja, jy gaan soveel as moontlik van hom wil weet, en tyd met hom wil spandeer, verstaan jy? So, en ja, dis maar net wat ek graag wou gedeel het. Vanaf Lucifer in die hemel, God se karakter begin betwyfel en toe begin verdraai het, probeer hy dat elkeen wat na God soek, of die verkeerde prentjie van sy karakter het, of te besig is om na die ware karaktereienskappe van God te soek. So ons sien in Genesis 3 vers 1 tot 5 dat slegs 'n verdraaide weergawe van God se woord tot misleiding en struikeling kan lei. En daarna sommer 'n blaatante leuen bo die waarheid sal glo. Dink aan Eva. Sy het net 'n effens 'n verdraaide gedagte van God se karakter van Satan, van die slang gekry. En dit het haar verder in misleiding ingetrek. So. En toe, dat sy 'n leuen bo die waarheid glo. En dit is in 'n volmaakte wêreld. Hoeveel te meer moet ons versigtig wees. En Satan gaan nou voort met sy plan, want dit werk. Vandat die groot stryd uitgebreek het, is Satan se hoofdoelwit die wanvoorstelling van God en die opsweep van ander teen sy gebod. Ons het al 'n paar keer oor ambassadeurskap gepraat en as Christen moet ons besef dat ons kan of 'n ware of 'n draaide voorstelling van God se karakter aan die wêreld gee. Dis 'n groot verantwoordelikheid. Dan die volgende gedeelte wat ons nou gaan kyk, en ons sê ons gaan nie by uitkom, is heilig is die Here. En God is heilig. En wanneer ons na die woord heilig kyk, wat is die eerste ding wat by jou opkom? Is dit iets wat aantreklik is? Is dit iets wat jou afskrik? Is dit warm? Is dit koud? Wat is die heel eerste ding wat by jou opkom as jy aan die woord heilig dink? Die lied heilig, heilig, heilig. Werklik, so dit is vir my is God. Dis die enigste beskrywing wat ek kan. Ja, maar is dit warm? Is dit koud? Is dit skrik dit vir my is skrik dit jou af? awe-inspiring. It's awe-inspiring. Dis soos 'n daar's soos hierdie ek is amper 'n lam gevoel wat ek kry as ek werklik dink God is heilig. En God wil in ons teenwoordigheid wees. Hy wil met ons wees. So dit is my gevoel. Dit is Maar dis positief. ja. Dis nie negatief. Nee, dit is nie 'n negatiewe gevoel nie, maar dit is hierdie van is ek waardig om so iets te ervaar. Ja. Daai ja. So as ons kan blaai na Levitikus toe. Levitikus 20 vers 26. Dan sê dit, en julle moet vir my heilig wees, want ek die Here is heilig. En ek het julle van die volke afgesonder om myne te wees. So wat sê die gedeelte vir ons? Om afgesonder te wees. Is dit belangrik? Ja, ons kan nie deel van die wêreld wees nie. Hoekom sê God dit? Want heiligheid is, soos wat ek vroeër gesê het, it's the purity of his character amper. Ek weet, hoe sou mens dit in Afrikaans oor sê?
Dit is die reinheid. 'n reinheid, dis Ja. mooi. Die reinheid van God se karakter. As ons besoedel word deur die leuns, deur die misleiding, deur dit wat die Satan vir ons aanbied, ons kan nie dan die heiligheid, die reinheid van God ervaar nie. Absoluut. Nou op dit is God het vir ons 'n missie gegee. God het vir ons 'n baie belangrike werk gegee wat ons moet dan doen. Jy het letterlik nou net genoem van ambassadeurs. En so wanneer ons kyk na heiligheid, dan is dit nie, dis nie net 'n abstrakte idee nie. Dis nie net hierdie krake, okay, ons moet heilig wees nie. Dit is daar, want dit skep onderskeid tussen wie God sin is en dit wat in die wêreld is. Dis Want ons weet dat daar, ons is baie bewus, en ons behoort bewus te wees, van die groot stryd, die geestelike stryd wat in die gang is. En as ons nie baie duidelik 'n onderskeid kan hê tussen dit wat goed, dit wat reg is, en dan die ander kant van dit nie. Waar skaar ons aan onsself? Aan watse kant is ons? As jy hoor wat ek sê. En dit is vir ons, dit is 'n baie belangrike punt, dink ek. En God sê, wees heilig, want ek is heilig. En dan in 1 Samuel 2 vers 2 sê dit, niemand is heilig soos die Here nie. Ja, daar is niemand buiten U, en daar is geen rots soos onze God nie. En hierdie gedeelte is pas vir Samuel aan die Here oorgegee, en was die eerste reaksie. En die eerste reaksie is nie hartseer nie. O, Hanna, wat En dit is die gebed van Hanna. Hoekom was haar reaksie so gewees? Hoekom het Hanna toe sy gebid het en na God toe gekom het? Waarom was dit so? Hoekom het Eli gedink dat weet sy's dronk? Wat is fout met haar? so ek dink as die ware openbaring van haar hart, 'n veiligheid wat sy gevoel het om met God daaroor te praat, het haar totale oorgawe. So, en die rede hoekom ek hierdie spesifiek hierdie noem, en dat ons moet kyk na hierdie punt, is dat baie keer kan ons die prentjie hê van God is heilig, moet nie verkeerd verstaan nie, maar ons kan half amper God so sien dat ek moet op 'n baie spesifieke manier met God praat, en ek kan nie regtig ten volle my hart oopmaak nie, want dit gaan disrespekvol wees op 'n manier, as ek dit so kan stel. Nou, ek sê nie, ons moet net alles net losgaan en met God praat. Dis wat jy, ja. Jy hoor wat ek sê? Dis nie wat ek sê nie. Maar daar is 'n balans van, wanneer ons kyk na Dawid, en die manier hoe Dawid gebid het, want baie van die psalms is gebede, waar hy met God praat. En waar hy letterlik sê, ek haat hierdie mense met 'n passie, of ek haat hulle met 'n volmaakte haat, en jy weet, en hy maak sy hart oop. Verstaan jy, hy weerhou niks van die Here nie. Want dis nie van hy hou terug en probeer maar net mooi woordjies te sê, en ja, verstaan jy? Nee, hy maak sy hart oop, en dis wat God van ons wil hê, is dat ons hart moet oopmaak met teenoor hom. Ek eintlik dink aan 'n getuienis wat Pavel Goya een keer gedeel het van 'n vrou wat met die Here gepraat het en die Here het nie geantwoord nie. En toe begin sy by die Here stry. En sy bid hom, sy jy weet, toe sê, nou begin jy bid. As ons werklik ons hart kan oopmaak, in elk geval. Ja, baie keer is asof die Here wil wag, en tussen, hy wil hê dat ons moet, die Engelse woord is authentic. Ja. Dat ons moet, dit moet iets wees wat eg is. Ja. Verstaan jy? Dit is nie net van hierdie fake voorgee, mooi gebede, en dan, want dit is wat Jesus van praat, van die, gekleer wees nie. Jesus self kom, nee? Jesus is God, en hy kom, en hy gee vir ons die voorbeeld van die fariseërs, en die priesters, en hoe hulle bid. En toe sê hy soos, is die tollenaar? Kyk hoe bid hy. Verstaan nie, laat ons net of die regte prentjie kry van, wat is dit om met God te praat? En die tollenaar gekom, en hy het net sy hart opgemaak. Ek is 'n sondaar, asseblief, red my. En baie keer moet ons kom, en dis hoekom ek hierdie voorbeeld hier van Hanna het, dat ons moet ons
Ons moet weet dat God is betroubaar. Hy is onveranderlik. Hy is ons rots. Hy is die een by wie ons kan skuil, wat ons onsself mee kan wees. En ons hoef nie 'n masker op te sit nie. Weet, ek dink dan laasweek se les wat gegaan het oor Laodicea en hoe ons toestand dalk net opnuut besef. En dan sien ons, God is heilig. Dan voel ons maar, he's unapproachable. En dit is eintlik wat ons nou probeer afbreek, dat ten spyte van die heiligheid van God, en ten spyte van die feit dat ons vuil sondaars is, nooi hy ons tot 'n nouer verbintenis met hom. En die hele ding is, verdien ons dit? Nee. Verdien ons dat God dit vir ons wil doen? Absoluut nie, verstaan jy? Maar hy doen dit, want hy is liefde. Dan Jesaja 57 vers 15 sê die volgende, en sê, want so sê die hoë en verhewene, wat in die ewigheid woon. Heilig is sy naam. Ek woon in die hoogte, en in die heilige plek, en by die verbryselde en nederige van gees, om te laat herlewe die gees van die nederiges, en om te laat herlewe die hart van die verbryseldes. En dit is wat Jesus kom doen het. Jesus het letterlik aarde toe gekom, om die hart van die verbryseldes te kom laat herlewe, om te kom herskep, soos die teksvers in Psalm. So, as ons kyk na die woord heilig, dan is die betekenis, soos wat ons vroeër gesien het, dit is om afgesonderd te wees. Daar is 'n onderskeid wat plaasvind. Dit is op een kant, gesit te wees. Nou, wanneer die Bybel God as heilig beskryf, beteken dit dat hy totaal en al vry van sonde en boosheid is. Rein. Ons het in die vorige kwartaal het ons gepraat oor die lig en God wat die lig is. En wanneer ons kyk na sonde, wanneer ons kyk na dit wat sleg is en verkeerd is, dit is duisternis. En duisternis kan nie bestaan in lig nie. Het is eintlik mooi, die eerste dag van die skepping het God 'n duidelike onderskeid gemaak tussen lig en donker. Ja. Nou hierdie heiligheid is die grondslag vir al God se ander eienskappe. En ons sien dat God se liefde is heilige liefde. Dit is suiwer, sonder selfsug, sonder verborge motiewe. Wanneer ons kyk na vandag en die definisie wat mense vandag sien vir liefde en wat hulle dink liefde is, dit is amper op 'n manier godslasterlik, as jy daaraan dink. Want hoeveel keer dan sien ek mense praat van liefde en dan dink ek net soos, maar besef hulle wat is liefde? Ek dink nie hulle doen nie. En baie keer as ons selfs kyk na die baie liberale kant van baie kerke in vandag se in die tyd wat ons leef vandag, dan praat hulle baie keer van liefde, maar hulle weet nie wat dit beteken nie. Want hulle het 'n baie spesifieke prentjie van liefde, maar dit is nie wat liefde is nie. En ons weet wat liefde is, as ons weet wie God is. Want God is liefde. Dan die volgende gedeelte, God se alwetendheid is 'n heilige alwetendheid. Dit is vry van kwade bedoelings. Ja, sjoe. Want as mense alles geweet het. Dink as ons die toekoms moes geweet het, né? O, aarde. Ek het nou eendag het ek 'n ding gelees van die hoeveelheid mense in verskeie lande, in soveel lande, né, wat in hoë politieke plekke is, in die regering, of selfs nie in die regering, maar net in hoë posisies is, en die hoeveelheid bedrog wat gepleeg word, omdat dit is teen die wet, dat omdat hulle kennis het, voordat die publiek kennis het, dan gebruik hulle dit om in die mark om geld te gaan maak. So hulle sal seker aandele koop of verkoop, wat ook al, dan maak hulle miljoene, biljoene. Né? En dit is wanneer die mens die toekoms weet, as jy het so kan stel. Want hulle weet mos nou wat gaan gebeur, en dan, maar dis nie hoe God is nie. Ja. God se almag is heilig. Ons het gesien dat hy is almagtig. 'n God wat almagtig, maar nie heilig is nie, sou 'n bose tiran gewees Maar het. dit is presies wat
afgode eintlik is. Hulle is hierdie heeltyd, jy moet hom net die heeltyd gelukkig hou. Ja. En hom jammer gaan sê. En daar's soveel voorbeelde. Jy kan gaan kyk na die Griekse mitologie en die Romeine. En dan moet jy 'n offer bring van jou kind. Jy kan kyk na die Hindoes, jy kan kyk na, daar's soveel verskillende gelowe, en dis heeltyd hierdie paai, want dit is hierdie God wat al hierdie mag, en hy gaan ons kan doodmaak, hy gaan ons gaan vernietig, en ons moet net, oppas. ja. Maar dit is nie die heilige God wat ons aanbid nie, want hy is heilig. Openbaring 4 vers 8, en hulle het dag en nag geen rus nie, en sê, heilig, heilig, heilig is die Here God die Almagtige, wat was, en wat is, en wat kom. Hoeveel keer heilig word gesê? 3. 3 keer. Want Die daar's 3 eenheid. die 3 eenheid. So, en die rede hoekom ek daai gedeelte ook hierso het, is dat ons het in 'n vorige geleentheid gesels hieroor, en jy het my gevra, hoekom is dit belangrik dat ons God moet aanbid? As ek dit reg onthou, het jy so 'n vraag gevra. En Dis so iets. Dit was iets in daardie- nie so bewoord nie, maar Maar dit was soos in, hoekom kom het om toe, dat is om Ja. bid, of iets is dit. Ja. En het is want, hy is waardig. hy is waar, hy is die een wat aanbid moet word, verstaan jy, hy is die een wat ons aan ere moet bewys, wat ons moet aanbid, want hy is die almagtige God, hy is die skepper God. Verstaan, letterlik sonder hom, sal alles net in duie stort. Alles wat Hy hou bestaan, alles in stand. word in stand gehou deur hom. So, hy is die een. Hy is heilig. En hier waar hulle sê, dag en nag sê hulle, heilig, heilig, heilig is die Here God. Dis letterlik, dit hou niet aan. Dis konstant wat hulle dit sê, want dit kom hom toe. Ek hou van wat jy hierso jou nota, Ja. wat jy sê, die Bybel praat nie van God as liefde, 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 of almag, almag, nee, Ja. heilig, heilig, heilig. Dit is 'n belangrike punt. Dit is die hartklop van die hemelse aard aanbidding. God se suiwer reinheid van sy karakter. En die rede kom ons hierdie soveel tyd gespandeer het op hierdie, is dat dit is een van die eienskappe van God, wat die swakste verstaan word. En wat mense, ek dink nie besef nie. Maar En net die heiligheid van God, skus, ek het jou nou onderbreek, maar daar is nog een punt wat, soos wat ons gepraat het van lig en duisternis, God se heiligheid en sonde kan nie terselfdertyd in mekaar se teenwoordigheid wees nie. En dit is hoekom heiligheid partykeer, die heiligheid van God partykeer 'n mens afskrik. Want jy besef jou sondige natuur. Jy besef jou sondige toestand. En as jy God nader, hy is 'n verterende vuur. Want lig en donker, lig sal die donker net dat verdwyn. Sal dit vernietig in 'n sin. So God se heiligheid moet verstaan word in die volheid van wat die woord beteken. Maar omdat Jesus vir ons daardie prys kom betaal het, kan ons deur sy naam God approach. ons gaan aan hom nader. Ja. En hierdie is nie die enigste aspek van God nie. Dit is deel van wie hy is. En ons gaan in die volgende gedeelte, gaan ons nou sien, God is liefde. 1 Johannes 4 verse 7 tot 19. Geliefdes, laat ons mekaar lief hê, want die liefde is uit God. En elkeen wat liefhet, is uit God gebore en ken God. Hy wat nie liefhet nie, het God nie geken nie, want God is liefde. Daar is die sinnetjie wat ons almal goed ken. Hierin is die liefde van God tot ons geopenbaar, dat God sy enige gebore seun in die wêreld gestuur het, sodat ons deur hom kan lewe. Hierin is die liefde, nie dat ons God liefgehad het nie, maar dat hy ons liefgehad het en sy seun gestuur het as 'n versoening vir ons sondes. Geliefdes, as God ons so liefgehad het, behoort ons ook mekaar lief te hê.
Niemand het God ooit aanskou nie. As ons mekaar liefhet, bly God in ons en het sy liefde in ons volmaak geword. Hieraan weet ons dat ons in hom bly en hy in ons, dat hy ons van sy gees gegee het. En ons het aanskou en ons getuig dat die Vader die Seun as verlosser van die wêreld gestuur het. Daar word weer genoem. Elkeen wat bely dat Jesus die Seun van God is, God bly in hom en hy in God. En ons het die liefde wat God tot ons het, leer ken en geglo. God is liefde, sê dit weer. En hy wat in die liefde bly, bly in God en God in hom. Hierin het die liefde by ons volmaak geword, dat ons vrymoedigheid kan hê in die oordeelsdag, want soos hy is ons ook in hierdie wêreld. Daar is geen vrees in die liefde nie, maar die volmaakte liefde dryf die vrees buite. Want die vrees sluit straf in en hy wat vrees, het nie volmaak geword in die liefde nie. Ons het hom lief, omdat hy ons eerste lief gehad het. Tjoe. Opofferend, nie selfgefokus. Hoe bepaal mens die waarde van iets? Wat jy bereid is om daarvoor te betaal. Wat het God vir ons as mense betaal? So wat is ons waarde? Ewige. Maar waarin is ons waarde? Dis amper soos as ek nou vir jou geld vir jou gee, hierdie papiergeld wat ons het, né? Soos ek gee vir jou R100 noot. Dis papier met ink, né? So wat gee dit waarde? Dit wat jy daaraan koppel. Ja, maar dit is tegnies gesproke, is dit as gevolg van Oor die goudstandaard. die goudstandaard, of wat ook al het mag wees, dit is wat die waarde gee. Nou, dieselfde hier, is dat, het ons, soos daai stukkie papier, het ons waarde in onsself? Ons het onsself verkoop, ons het onsself weggegee, né? Omdat ons die verkeerde keuses gemaak het. Jesus kom, en so die sê, hy kom koop ons terug, met wat? Met sy eie lewe. Met sy lewe. Dis die goudstandaard, die goue standaard. Hy is die een wat waarde gee vir ons. Ja. So, God se liefde is anders as wat ons gefalle mens liefde beskou. En die liefdeshoofstuk in die Bybel gee ons ook 'n interessante blik op God se karakter. God is liefde. So, die beskrywing van ware liefde beskryf God. 1 Korintiërs 13, 4-8 sê, die liefde is lankmoedig en vriendelik. Die liefde is nie jaloers nie, praat nie groot nie, is nie opgeblaas nie, handel nie onwelvoeglik nie, soek nie sy eie belang nie. Sien julle hoe hierdie God se eienskap, sy karakter beskryf? God is nie ek sê nou God, maar God word nie verbitterd nie, want die liefde word nie verbitterd nie. Reken nie kwaad nie toe nie, is nie bly oor die ongeregtigheid nie, maar is bly saam met die waarheid. Dit bedek alles, glo alles, hoop alles, verdra alles. En daai bedek beteken nie dat dit nou toegesmeer word nie, maar dit oorsien om te redeem. Okay? Die liefde vergaan nimmer meer. Profeseë, hulle sal tot niet gaan, of tale, hulle sal ophou, of kennis, dit sal tot niet gaan. Die liefde vergaan nimmer meer. Sure. God vergaan nimmer meer. Hy is ewig. Ek het nou nie dit in die karaktereienskappe gesê, hy is ewig. Ja, maar ja. En omdat God ons so lief gehad het, kan ons ander lief hê. Wat is daai verse, daai storie wat Jesus vertel van die diensknegt wat baie geskuld het en dit is onmoontlik om dit terug te betaal. Deur sy hele lewe, alles wat hy verdien te gee. En die koning vergewe hom. En dan is daar iemand wat 'n klein ietsie vir hom skuld en hy weier om hom te vergewe. As ons sulke groot liefde van die Here ontvang, kan ons ander ook met liefde hanteer. Ja, ons is in sy beeld geskape, ons behoort ook sy karaktereienskappe. So op daardie, wat ook vir my uitgestaan het, is die laaste teksvers,
wat sê die liefde vergaan nimmer meer. Profeseë, dit sal tot niet gaan. Tale, dit sal ophou. Kennis sal tot niet gaan. Wat jaag ons na? Baie mense hulle jaag kennis na. En hulle jaag die tydelike na, as ek dit so kan stel. Hulle kan selfs goeie dinge wees. Ja. Byvoorbeeld, dink jy dit is belangrik dat ons profesie moet ken? Ja. Ek dink dit is baie belangrik. Dink jy dit is belangrik dat ons miskien moet tale aanleer sodat ander mense van Jesus kan vertel en van hierdie wonderlike waarheid wat ons ken? Ek dink dit is belangrik. Wat van om kennis op te doen? Ja, hoe mense te help gesond word. Wat ook al het mag wat ook wees. al, ja. Dis alles belangrike punte. Maar baie duidelik sê Paulus hier vir ons, maar dit gaan alles tot niet gaan, maar dit alles gaan tot 'n einde kom. Ja, profesie wat ons nou in die Bybel kan leer ken en kan sien, okay, dit is wat daar gebeur, alles wonderlik en dit bewys dat die woord is waar. En ons kan sien wat in die toekoms gaan gebeur. Maar daar gaan 'n tyd kom wanneer dit tot niet gaan, want dit klaar gebeur. Dan is dit nou geskiedenis. Nee? Maar maak ons dit miskien ons Doelwit, ons die main fokus wat ons het, is dat dit is die profesie in plaas van die een wat die profesie gegee het. Maak ons miskien dit die main ding om tale aan te leer in plaas van die een wat vir ons die gawe van tale kan gee. Maak ons dit die main doel vir ons dat ons alle kennis kan opdoen in plaas van die een wat alles weet, wat alwetend is. En ek dink dit is die hele punt van vandag se les, is dat wat is ons fondasie? Wat maak ons fondasie? Waar is ons fokus in die lewe? Dit beteken nie ons gaan niks van hierdie ander dinge doen nie, maar is dit die eindelike ding wat ons op fokus? Nee. En dit kom nou by ons volgende gedeelte, wat vir ons, hier is nou een van my gunsteling gedeeltes eintlik, en dit is God in die skepping. En in hierdie gedeelte gaan ons 'n bietjie kyk, gaan ons ontdek, waar daar twee kante van God se karakter in die skepping vooral voorkom. Dis 'n alles oortreffende verhewenheid, en ons sien dit in die naam wat in die Hebreëus is, Elohim. En dan sy intieme nabyheid, en dit is Yahweh. En dan gaan ons ook kyk en ons gaan sien hoe albei volmaak by mekaar kom in wie Christus is. Immanuel, God met ons. Wanneer jy aan God dink, sien jy hom meer as die magtige skepper van die heelal, of sien ons hom as iemand wat naby ons wil wees? Ek sien dit as albei. Veral as ek aan die klein goedjies dink, soos byvoorbeeld, hoekom is dit nodig vir kos om lekker te proe as die doel daarvan is om net voeding te gee? Dit is vir genot. Die Here wil vir ons vreugde gee. Hoekom moet daar kleure wees? Hoekom moet goed lekker ruik? En jy kan nou gaan in die biologiese goeders dat daar nou insekte getrek moet word na 'n blommetjie of wat ook al. Maar in die groter prentjie, Ja, maar ek bedoel, daar is selfs insekte wat op seldery gaan sit. So, dit is nie, sien dit weinig dat iets met lekker proe of lekker ruik, dat dit insekte trek nie. So, daai punt is glad nie. Maar God is liefde, is selfs in die skepping. Hy wil vir ons genot en vreugde gee. En dit wys 'n God wat almagtig is om dit te kan doen en dit te wil doen. Wat van voeltjies wat sing? Ja, Musiek. dis pragtig. Daar is soveel dinge, ons kan nie die hele tyd hier sit en... Oom Andries het nou 'n fees gehad in die sal. Maar ja. So, maar die ding is, wanneer ons na God kyk, hy is die magtige skepper van die heelal. Maar tog is hy die een wat sê, dat hy is nader aan ons as 'n broer. Ons intimiteit wat hy met ons wil hê. Dis wat God vir ons wil doen. In Genesis 1 vers 1, dan sien ons in die begin, het God die hemel en die aarde geskape. En daar is Elohim, ja, wat meervoudig is as ek reg onthou. Ja, so hierdie naam beskryf die almagtige skepper wat bokant alles verhewe is. Hy spreek en dinge kom tot stand. Lig, hemelliggame,
oseane, Sure. diere, alles wat bestaan, deur een woord wat hy spreek. Elohim is die God, is die magtig, is soewerein, is onpylbaar, groot. Woorde en ons woordeskat wat ons het vandag, in Afrikaans en enige taal, is nie genoeg Ja, om hom te kan beskryf nie. ja, Dan sien ons in Genesis 2 vers 7, en die Here God het die mens geformeer uit die stof van die aarde, en in sy neus die asem van die lewe geblaas. So het dan die mens 'n lewende siel geword. In hierdie gedeelte is dit Yahweh, Elohim. Skielik verander hierdie hele toneel, en dis dieselfde almagtige God, maar hierdie almagtige God buig neer, en hy kniel, en hy vat die stof van die aarde, en hy vorm die eerste mens met sy eie hande. sure. En dan blaas hy die lewensasem in Adam se neus. En dit is Yahweh. Dis die persoonlike God. Dis naby, dis intiem, dis deel van ons. Hy is betrokke, het is nie net van 'n afstand nie. Sjoe. En hierdie kontras is met opset. Moses gebruik albei name in die eerste 2 hoofstukke om 2 kante van God se karakter te openbaar. Sy verhewenheid, die grootheid, wie God is, sy nabyheid, die intiemheid, dit wat God graag met ons wil hê, verhouding, die rede waarom hy ons geskep het. 'n God wat slegs verhewe is, sal afstandelik wees, ontoeganklik en koud. En dit is wat ons baie keer sien in baie ander godsdienste. 'n God wat slegs naby is, sou te klein wees. Nie in staat wees om die kosmos te dra nie. Maar die Bybelse God is albei. Die skepper van die heelal en die een wat langs jou kniel. Sjoe. Die een wat gekniel het en die disippels se voete gewas het. Sjoe. Paulus verwoord dit treffend in Handelinge 17 vers 27 en 28. Sodat hulle die Here kon soek, of hulle hom miskien kon aanraak en vind, al is hy nie ver van elkeen van ons nie, want in hom lewe ons, beweeg ons, en bestaan ons. Dit is die hoogtepunt. God met ons, Immanuel. Matteus 1 vers 23, kyk die maagd sal swanger word en 'n seun baar, en hulle sal hom Immanuel noem. Dit is, as dit vertaal word, God met ons. Is dit nie wonderlik nie? As ons die heiligheid van God, as ons die almag, die grootheid van God, die skepper in ons gedagte hou, en dat hy vlees as 'n kleed geneem het, verbond aan, ek gaan eintlik nou daarby uitkom, deels na Immanuel, wat ons nou hier so eintlik bespreek, maar dit is ver bo ons gedagtes. Dat hy homself verbind tot tyd en plek, deur 'n liggaam te vat, soos ons in. Sjoe. En dit is waar die volgende gedeelte inkom, waar in Jesus sien ons hierdie 2 lyne. Ons sien hierdie Elohim en Yahweh. Die sy verhewenheid en sy nabyheid. En ons sien dit volkome by mekaar. Die skepper van die heelal, en ons sien dit in Johannes 1, waar dit kom, in die begin was die woord. Die woord was by God, die woord was God. En niks het ontstaan, wat nie deur hom ontstaan het, nie. Dis waar ons dit baie duidelik kan sien. Die skepper van die heelal word mens. Die onpylbare word 'n baba in 'n krib. En dan aan die einde van Matteus sluit Jesus die sirkel in Matteus 28 vers 20 en kyk, ek is met julle al die dae tot aan die volëinding van die wêreld. Die evangelie van Matteus begin met God met ons en eindig met ek is met julle al die dae. Is dit nie mooi nie? Johannes 14 sê vir ons, en Jesus sê vir hom, ek is so lank al by julle, en jy my nie leer ken nie, Filippus. Hy wat my gesien het, het die Vader gesien. En hoe sê jy, toon ons die Vader?
As ons Jesus gesien het, het ons die Vader gesien. Want hulle is een. een. Ja, Dis amper soos byvoorbeeld, ek het een keer daar's mense wat my pa jare laas gesien het. Soos in baie lang. En die mense, ek dink dit was by 'n kamp of iets. En die mense sien my en het onmiddellik geweet ek is sy seun. Né? En dis ook sê die voorbeeld van familie, né? Want dis soos Wally. Dit is letterlik, dis die heel eerste wat dit was my baie slaaks geweest. Maar die punt is maar net dat waar Jesus hierso kom en sê, maar as jy my gesien het, jy God gesien het, dis nie het gaan nie oor die fisiese, dit gaan oor die karaktereienskappe wat ons nou na kyk. Dis soos, as jy wil weet hoe die Vader is, dit is verstaan. En dis wat Jesus vir ons kom wys het. Die duidelikste venster van God se karakter, wat Jesus vir ons kom wys het. Sy woorde, sy dade, sy liefde, en die grootste van alles, die offer, die kruisdood, en dan die opstanding. Hebreërs 1 vers 3, hy wat die afskynsel is van sy heerlikheid en die afdruksel van sy wese, en alle dinge dra deur die woord van sy krag, nadat hy deur homself die reiniging van ons sondes bewerk het gaan sit aan die regterhand van die majesteit in die hoogte. sure. Die presiese afdruk van God se wese. En ek dink aan die tempel, wat 'n presiese afdruk is van die tempel in die hemel. Ja, Ons opskrifte oorvleuel heeltemal te veel. Immanuel, God met ons. God se karakter is so volmaak, ineengeweef. Ja, die eienskappe kan nie eintlik apart bespreek word nie. So, maar ja, hierdie verwondering, ek wil 4 gedeeltes vergelyk wat jy ook van hulle al genoem het nou. Genesis 3 vers 8 sê, en hulle het die stem van die Here God gehoor terwyl hulle wandel in die tuin in die aandwindjie. En die mens en sy vrou het hulle verberg vir die aangesig van die Here God tussen die bome van die tuin. Eksodus 25 vers 8, ook moet hulle vir my 'n heiligdom maak, dat ek in hulle midde kan woon. Matteus 1:23, kyk die maagd sal swanger word en is seënbaar en hulle sal hom Immanuel noem. Dit is as dit vertaal word, God met ons. Matteus 28 vers 20, en kyk, ek is met julle al die dae tot aan die volëindiging van die wêreld. Amen. Wat sien ons as die missie van God? Vanaf die sonde deel van die mensdom geword het? om homself aan ons duidelik te maak. Om hom, Daai vereniging weer te kry. ek het 'n laas kwartaal Presies. se opskrif, Se tema, se ja. tema was gewees om hemel en aarde te verenig. En ek dink dit is die hele punt van die Bybel. Ons sien dit van die begin van Genesis regdeur tot in Openbaring. Dit is wat God wil bereik. Daardie nabyheid. Dit is om dit terug te bring tot waar dit was. Die oorsprong, te herskep, As ons kyk na te herstel. in Genesis, toe Adam en Eva geskep was, en dat God het elke dag met hulle gaan wandel. Met die aandwindjie het God met hulle gaan wandel. En dis wat God met ons wil hê. Ja. Hy wil dit terugbring tot daar. Nou, eintlik nog beter as wat dit was. Ja. En Ons tyd is baie min. ons tyd loop uit. En daar's so baie wat ons nog wil sê en nog graag wil deel. Ons het eintlik 7 ure nodig vir die onderwerp, eintlik meer, maar Ons het 'n leeftyd nodig om te wat ons gaan aangaan daarmee in die hemel. Maar ek dink 'n belangrike vraag wat ek graag wil vra is, as iemand jou sal vra wat nie 'n Christen is nie, watter soort God aanbid jy? Wat sou jou eerste antwoord vir die persoon wees? Ek dink vir my sou ek dalk die feit dat hy die skepper is. Omdat daar nie 'n ander lewende God almagtig is wat alles geskep het in die volheid, soos dit ons het, wat wil jy sê? Nee, ek probeer net te ding is dat wat baie keer ek bedoel nie dink soos ek gaan nou jou antwoord op my antwoord. Okay. My antwoord is, wat is die God aanbid jy? Dis 'n persoonlike God. Dis dalk 'n En die rede hoekom ek dit sal sê is dat wanneer is die Bybel dit is my gunsteling gedeelte
van alles in die Bybel, my gunsteling is Tog. is die skepping. Ja. Want dit is vir my so, Dis 'n fundamentele. want wetenskap is in totale harmonie met die Bybel. Ja. Sogenaamde wetenskap is nie. Ja. So die sogenaamde wetenskaplikes wat sogenaamde wetenskap gebruik, wat nie eintlik vir ons hulle eie reëls en hulle Hulle struktuur, gebruik hulle eie reëls Ja, om in te pas, nee. maar ware wetenskap is in totale harmonie met die Bybel. So dis vir my so mooi, en dis my gunsteling gedeelte is die skepping. En dan die volgende is argeologie. Toe ek klein was, ek het altyd gekyk na die Frans du Plessis se goed, en dis wat ek gedoen het vir 'n lewe, is argeologie. As iemand my gevra het, argeologie, dis wat ek wil doen. Ek wil gaan klippe opgrawe, en ek wil gaan kyk het, want dis die geskiedenis om kan sien, En ons sien in argeologie, hoe die Bybel waar is. Alles word opgegras en sê, okay, hierdie gedeelte is toe waar, En hierdie gedeelte, verstaan jy? So argeologie, die skepping, wys vir ons dat die Bybel waar is. En dan profesie, En so dis al hierdie wonderlike dinge, dat vir ons wys, die woord van God is betroubaar. Dit kan geglo word. Maar sê maar, ek praat met iemand wat selfs niks daarvan wil weet nie. Kan ek hulle my persoonlike ervaring vertel? En ek kan met hulle deel hoe God persoonlik met my gewerk het. Persoonlik dinge vir my gedoen het, wat onmenslik, wat nie verduidelik kan word nie. ja. Ervaring wat ek al deurgegaan het, wat net nie moontlik kon Dit gewees. kan nie weggepraat word Ja. nie. Dit kan nie En dit is my persoonlike ervaring, Ja. wat ek gehad het met God. Dit Verstaan jy? En dit is hoekom ek sal sê, ek kan bitte, God is 'n persoonlike God. Nou, die rede hoekom daardie vraag belangrik is, ek kom terug na waar ons begin het met hierdie studie. En dit is, waarom is dit belangrik dat ons die regte prentjie van God het? Want van die beginne was dit Satan, die vyand se strategie, om twyfel te trek in God se karakter en wie hy is. In die tuin van Eden was sy eerste woorde aan Eva, om God en wie God is, te bevraagteken. Is dit ook so, dat God gesê het, julle mag nie eet van al die bome van die tuin nie? Genesis 3 vers 1. 4 vers 5. 4 vers 4 en 5. Toe sê die slang vir die vrou, julle sal gewis nie sterwe nie, maar God weet dat as julle daarvan eet, julle oë sal oopgaan, sodat julle sal wees soos wat God is. Dat julle deur goed en kwaad te ken. Ag, dis hartseer. Kan nie- Hy wou nie hê ons moes kwaad ken nie. Dit is onnodig om die vieslike dinge van die lewe te leer ken. Ja. Hy wou nie hê ons moet dood ervaar nie. Jy weet, En die sleg, en dit wat, seer en pyn en daar's soveel dinge in die vandag se wêreld, wat iets wat jy miskien sien, as jy sê, ek wens ek het dit nooit gesien nie. Of jy hoor van iets, en jy sê, ek wens ek het dit nooit gehoor nie. of wens dit het nie gebeur nie. Ja, verstaan nie, maar jy hoor wat ek sê, en God wou nie gehad het dat ons daardie moes geweet het nie. So dit was in sy liefde wat hy vir ons daardie perk gestel het, of daai toets gestel het, om, in elk geval, en hier kom Satan en sê, God weerhou iets van Ja, jou. maar dit is, die hele punt hierso is dit ook so dat God gesê het, en hy begin twyfel te stel, in wie God is. Ja, dat hy nie ons bes wil. Satan se boodskap was eenvoudig. God hou iets van jou terug. Hy speel nie op kaarte nie. Hy dra nie jou belange op die hart nie. Jy kan hom nie vertrou nie. Sjoe, Hoe sien ons dit nie vandag nie? ja. Hierdie selfde leuns word vandag nog verkondig deur ateïsme, deïsme, panteïsme en selfs deur verdraaide vorm in die Christelike wêreld. Ja. Enige beeld van God wat hom anders te voorstel as wat die skrif aan ons openbaar, is iets wat direk van die vyand afkom. In die boek Gelykenis van Christus, bladsy 415, sê dit misdassings oor God, dit is die duisternis waarin die mensdom gehul is. Aangedryf deur wanopvattings en verkeerde interpretasies, gaan die kennis oor hom algaande tot niet. Ons leef in 'n tyd waarin die boodskap oor God verkondig behoort te word,
'n boodskap met 'n verligtende uitwerking en 'n reddende krag. Sy karakter behoort bekend gemaak te word. In hierdie duisternis moet die lig van sy heerlikheid, die lig van sy goedheid, genade en waarheid helder brand. Die laaste boodskap van God se genade wat aan die wêreld verkondig behoort te word, is die bekendmaking van sy liefdevolle karakter. Amen. En mag ons dit ons eie maak. Mag ons hierdie missie aanvaar om God se genade, sy liefdevolle karakter, bekend te maak aan elke liewe een wat ons ontmoet. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons sê dankie dat U vir ons hierdie wonderlike groot voorreg gegee het om U te leer ken. Dankie dat U woord so 'n duidelike beskrywing van U gee en dankie dat Jesus gekom het om U karakter aan ons te toon, Here, dat ons U Vader beter kan leer ken, dat ons met sekerheid kan weet ons kan U vertrou, dat U 'n liefdevolle, heilige, wonderlike God is. Here, ons loof en prys U, U is goed vir ons. En Here, mag ons U karakter aan ander uitbeeld, dat hulle ook U sal leer ken en U sal leer lief hê, want U het ons eerste lief gehad en ons sê dankie daarvoor. Lei ons, Here, bewaar ons asseblief, dat ons in vrede U kan ontmoet, wanneer U ons weer kom haal. Amen.